Jy wil my nie seermaak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot spreek. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Ek het jou. Baarskie. Oor en oor, ek het jou gesmeek. My pa was reg. Sommige mense is erger as diere. Ek is dogter van Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Ek voorstel my die monster. Anders in my kant Ek hoor weer daar die stemme Hulle weet nog wie ek was En dit klop, klop, klop Hier deur my hande Want jy het gesê as ek jou wil hê Dan moet ek jou kom haal Met bloed en zweer